Goed, nou gister het ek daai video geëindig om te sê elke persoon op hierdie aarde is die geregtigheid van God. Kom ek gee vir julle illustrasie wat ek daarmee bedoel het. As ek in die see instap en ek skep met 'n emmer, hy emmer vol water en ek sit dit buite op die strand, is dit dieselfde water as wat in die see is? Presies, 100%. Dieselfde soutgehalte, alles. Maar dis net beperk tot in daai emmer, die houer. Nou, God se gees, die bron waaruit ons almal kom, is presies so. Ons liggaam is die houer, die wessel waarin die gees van God is, waarin die volheid van die geregtigheid is. En so is die hele aarde, elke persoon is 'n wessel met hierdie volheid in. Wat kan toelaat? Gaan hierdie water die emmer beïnvloed of gaan die emmer net sy eie kop volg? Dis waar ons siel inkom. So elke persoon wat hier loop met die volheid van die Godheid in hulle, selfe potensiaal, maar die keuse is bly wat jy self maak.